Môre julle, so rukkie terug het ek 'n video gemaak oor 'n GLP en die neeweffekte wat hy kan hê, wat onder andere constipation is. En ek het nou my moetie wat ek gebruik vir die mense vertel daarso. En toe stuur Molly nou die dag vir my 'n boodskap en sy sê vir my, "Nina, jy moet hierdie goed probeer. Dit is 'n game changer. Dit is as jy op 'n GLP journey is, help dit ook net met jou supplementation." En dan nou help dit nou vir die probleem. So ek wil net vir jou sê, dit is nie net vir mense wat op 'n GLP journey is nie. Hierdie is vir enige iemand. Enige iemand wat ekstra supplementation soek of wat 'n probleem. Kyk, ek het nog altyd 'n lui maag gehad. Sorry, baie baie detail, maar it's been there forever en nou met die GLP is het mos nou maar net erger. Ek sê toe, "Okay, klink goed genoeg, sign me up." Bestel toe, besluit toe nou gaan die sjokolade vat, want daar is 4 flavors in die reeks. It is the Gloaming. Nee, daar's 4 flavors. Ek besluit ook ek gaan die chocolate vat. Dit kom toe nou Maandag by my aan. Ek maak vir my enetjie aan, sit op die bank, drink dit, proe, actually baie baie lekker. Ek was 'n bietjie bang geweest. Ek hou nie van so goed wat snaaks proe nie. Baie aangenaam. Jy het nie nodig om melk of suiker of niks by te gooi nie, maar ek was fancy. Ek het so 'n bietjie melk gevra, net dat dit fancy en lekker kan lyk, né? Julle, ek stuur toe vir Molly 'n boodskap. Ek sê vir Chommy, ek gedink ek moet die dokter bel dat daar iets fout met my, want my maag is nie gewoond aan hierdie gemaklike. Punt is, ek stoei altyd met 'n drol. Klaar. Daai het jy dit nou. Ek beloof vir julle, asseblief. Ek gaan die link nou in my comments sit, nê, en gaan kry net vir jou so pakkie. Hier's 20 sachets in. Jy kry verskillende flavors, soos 'n latte, dan so 'n matcha, 'n pomegranate en die chocolate. Nou, ek dink nou nie ek kan die pomegranate warm drink nie. Ek dink hy is meer vir die koeligheid, maar ek beloof julle, gaan bestel vir jou. It's going to change your life. Jy kan sien hierso, hy het glutathione en collagen in. So glutathione is 'n antioksidant. Hy help vir detox support, vir skin renewal en brightening. Hy support jou immune, hy is anti-inflammatories, hy gee vir jou energie en dan help met recovery. En dan obviously het hy die marine collagen in, hy het garcinia, groentee, psyllium husk, moringa, dan is daar so 'n ander nou, ek noem dit sommer Bangladesh, maar is ashwagandha, so fancy naam. Ashwagandha, as hy het al daai goeters in. Absoluut die moeite werd. Goeie aanvulling vir jou vir elke liewe dag, veral as jy ook op 'n GLP is en as jy sukkel met jou maag. Absoluut 'n go-to. Gaan die link in my comments sit. Gaan op die website, bestel jou 'n pakkie. Dis 'n game changer. Molly, ek wil vir jou ewig dankie sê. Ek is vreeslik jammer vir die voice note wat ek vir jou gestuur het. Moet dit asseblief nooit met niemand share nie. Maar ek het wel gesê, op my vorige video het ek gesê jy moet hierdie moetie vat, want die 33 pakke wat hier agter is, gaan jy inhaal. It's a guaranteed sop. Ons baie detail gewees en daar's party tannies wat heavy upset was oor my taalgebruik. Maar ek kan vir jou sê dat jy guaranteed, as jy 33 agter was, gaan jy 7 voor wees sonder die krampe en ongemak en die sweet en die hoendervleis wat die ander goeters jou gee. Hierdie is so natuurlik en so gemaklik. Jy gaan nie meer 'n sumo wrestler wees, niks van daai dinge nie. Dis baie graphics, ek weet, maar ek weet daar's mense op buite wat sukkel net soos dit. Dis 'n algemene ding, people. Dis 'n algemene ding, moet net nie sensitief wees nie. Maar gaan klik op die link, gaan bestel jou Gloaming. Dis regtig vir 'n game changer. Ek is nou op pad om 'n order in te sit om vir my al die flavors te kry en dan wil ek vir almal wat by die salon en vir wie ek het vertel, vir hulle sê, "Okay, hierso, vat 'n sakkie, gaan probeer hom en dan laat weet jy my hoe dit gaan." Maar definitief worth a try. Dankie vir die plug, Molly, ek waardeer dit. I love you so much, nee.